Vandag is die tweede dag van ons reis saam met Jesus met sy kruiswoorde aan die kruis. En net so 'n bietjie verder in Lukas 23 lees ons dan ook die tweede keer wat Jesus dan praat. En hier praat hy met die moordenaar wat langs hom, die oortreder wat langs hom aan die kruis hang. Hierdie man sê vir hom: "Here, wees my sondaar genadig. Here, wees my genadig." En Jesus antwoord hom dan: "Vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Jesus roep in die Nuwe Testament mense. Ons sien hy roep sy disippels, hy roep vir Filippus, hy roep vir Petrus en hy sê: "Volg my, volg my." Hy roep vir Levi, 'n tollenaar, 'n sondige man, 'n ou op wie die ouens neergekyk het. En hy sê vir hom: "Volg my," en Levi staan op en hy volg hom. Maar hy roep ook die ryk jong man en hy sê vir hom: "Gaan verkoop jou goed en volg my. Alles wat vir jou, dit wat vir jou belangrik is, ek moet belangriker wees as jy. Jou eie goed." En dan sê hierdie jong man: "Nee, ek kan nie." Aan die kruis hang nou weerskante van Jesus twee ter dood veroordeeldes. Die een spot vir Jesus saam met al die ander. Die ander een sê: "Wees my genadig." En ons sien so die hart van die Here Jesus hierin wanneer hy ten spyte van sy eie pyn en lyding en alles wat hy deurgaan, sy hart so dat hy nog steeds eers na ons kyk en na hierdie ou langs hom kyk, hierdie ou wat vir alle praktiese doeleindes maar net afgeskryf kan word as 'n oortreder, as 'n moordenaar, wat hy ook al gedoen het. En wanneer hy sê: "Ek wil u volg, wees my genadig," dan sê Jesus: "Vandag kan jy saam met my in die paradys wees. Ook vir jou het ek gesterf." Seker dan op daai stadium is ek besig om te sterf. Jesus kom ook en hy sê: "Kom na my toe. My las is lig en ek wil vir jou rus gee, ek wil vir jou vrede gee." En dis ook vandag wat die Here vir jou nooi. In Openbaring 3 vers 20 kom hy weer en hy kom nooi ons. Hy sê: "Ek staan by die deur en ek klop. As jy die deur oopmaak, gaan ek ingaan en ek gaan saam met jou die feesmaal vier." Is dit nie eintlik wat hy vir die ou langs hom gesê het nie? Vandag gaan jy saam met my in die paradys wees. Ons gaan vandag saam fees vier. Die Here het vir ons die verlossing gebring. Sy hart is om aan die eerste aan ons te dink. En vanoggend, vandag, kom nooi hy ook weer vir jou. En wil jy nie die deur oopmaak en die ruimte maak en die opgewondenheid om saam met hom dan te kan fees vier?